In vandag se hersieningsles gaan ons kyk na verskeie afdelings in fisies. So ons gaan kyk na ioniese verbindings, ons gaan bietjie kyk na reaktiwiteit van metale en ook suurbasisreaksies en verskillende metaal reaksies met sure. So die eerste waarna ons gaan kyk is 'n kation. 'n Kation is iets wat 'n positiewe ion is. So as ons gaan kyk na kalsium byvoorbeeld. Kalsium lê in groep 2. Dit beteken hy het 'n neiging om 2 elektrone weg te gee. En dit is hoekom ons kalsium aanteken as 2+, want hy het nou 2 meer protone as elektrone, want hy het 2 elektrone weggegee. Okay, so dit is 'n kation. 'n Anion is wanneer ons 'n negatiewe ion het. So dit sal byvoorbeeld wees soos fluor. So fluor lê in groep 7. Dit beteken hy gee 1 elektroon, hy neem 1 elektroon op. Sodat hy dan 8 valens elektrone kan hê. So dit is hoekom ons hom aanteken as -1, want hy kry 1 elektroon by, wat beteken hy het 1 meer elektroon as wat hy protone het. So julle sal agterkom dat julle katione aan die metale kant van die periodieke tabel is, so aan die linkerkant, en die anione is aan die regterkant van die periodieke tabel. So wat gebeur is, omdat my metale, so dit wat aan die linkerkant van die periodieke tabel is, meer elektrone benodig om die valensvlak vol te maak, is dit makliker vir hulle om elektrone weg te gee, as wat dit is vir hulle om elektrone op te neem. En dit is hoekom hulle elektrone liewer sal weggee. Waar ons nie metale, hulle het baie meer elektrone binne in hulle valensvlak, wat beteken dis vir hulle makliker om elektrone op te neem, as wat dit is vir hulle om elektrone weg te gee. En julle gaan volgende jaar meer leer oor elektronegativiteit, en dit sal dit vir julle bietjie beter verduidelik. Maar op die oomblik is dit al wat julle moet weet. Julle moet ook weet dat 'n ioniese binding altyd tussen 'n metaal en 'n nie-metaal is. En ons gaan bietjie later hieroor praat, maar 'n verbinding wat 'n metaal en 'n nie-metaal is, noem ons 'n sout. En 'n sout is gewoonlik, behalwe as hy opgelos is in water, is gewoonlik 'n solid. Okay, ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. Kom ons gaan kyk gou na natriumoksied. So as ons die formule moet gaan skryf vir natrium, so natrium is Na, sy lading is +1. Oksied is mos suurstof en sy lading is -2. Wat beteken hierdie 2 moet hierso afmaal. So as ek dit dan gaan skryf, is dit 2 natriums vir 1 suurstof. Die rede daarvoor is, suurstof het 6 valens elektrone. Dit beteken hy het 'n gaatjie hierso en hy het nog 'n gaatjie hierso. Hy kort dus 2 natrium, want natrium het net 1 elektroon om aan te bied, so dus kort hy 2 elektrone om die valens elektrone vol te maak. Want onthou, ons soek 8 valens elektrone, behalwe in die eerste energievlak. Okay, so dus kom daar 2 natriums is vir elke suurstofmolekuule, kom my Engels nou uit. Okay, dan het ons sinknitraat. So sink is Zn, okay? Hierdie Romeinse nommer sê vir ons dat dit +2 is. Die rede hoekom hulle dit doen is baie van die oorgangsmetale het meer as 1 lading, en dan sal hulle vir jou aandui watter een hulle van praat. Okay. Nitraat is 'n polyatomiese ion en hy is NO3. Sy lading is -1. So ek gaan hom hierso gaan skryf. Nitraat en sy lading is -1. Nou onthou ek het julle geleer, die ione moet afmaal. So hierdie lading hierso moet afmaal by die nitraat, en hierdie een hoef ons obviously nie aan te dui nie, maar hy sal soontoe afgaan. Omdat hierdie 'n polyatomiese ion is dit belangrik dat ek dit in hakkies sit, sodat ek kan aandui dat daar 2 ekstra nitraat-ione is, nie net 32 suurstowwe nie. Okay, so ons moet baie versigtig wees met dit. So dit beteken, vir elke zinkion
is daar 2 nitraat-ione wat saam met dit gaan. Okay? Dan die volgende ene het ons silwer jodied. So silwer is Ag. Hulle sê hierso vir ons met die Romeinse nommertjie dat dit +1 is. Jodied is I en sy lading is -1. So die 1 en die -1 balanseer mekaar baie mooi uit, so hy is klaar. Okay. Dan sê hulle vir ons moet die name gee van die volgende. So hierdie is weer eens 'n polyatomiese ion en ons noem hom sulfaat. Okay. Sy lading is ook -2, net sodat jy weet vir hersieningsdoeleindes. So hierdie molekule noem ons magnesium sulfaat. En hierdie molekule hierso noem ons natrium hydroksied. Hierdie is weer eens 'n polyatomiese ion. Okay, hier is nog enetjie karbonaat. So hierdie ene noem ons kalsium karbonaat. En dit is belangrik om seker te maak julle ken al julle polyatomiese ione as ook die ladings wat gepaard gaan saam met hulle. Hierdie enetjie is kalium nitraat. En hierdie ene is magnesium fosfaat. Okay, julle sal sien, hierso is 'n 3 en hierso is 'n 2. Dit beteken obviously dat sy lading -3 was en sy lading was +2 en dit is hoekom hy gekruismaal het en hoekom ons daai unieke getalletjies daaronder gekry het. Okay, dan my pH-skaal. My pH-skaal is iets wat ek gebruik om die pH van molekule te sien. So, julle sal leer in graad 12 dat jou pH-skaal eintlik te doen het met die konsentrasie van jou hydronium-ione. So dit is hoe jou hydronium lyk. So basies is dit net 'n meting van hydronium. So hoe laer, dit is daarom iets wat julle nou hoef te weet, net vir interest sake. Hoe laer jou pH-skaal, hoe meer suur is dit. So as jy een het byvoorbeeld, is dit 'n baie sterk suur. Okay? Soos wat dit groter word, word dit 'n swakker suur, totdat ons by 7 kom, wat neutraal is. Dan het ons so swak basis by 8, en dan word dit al hoe sterker, totdat ons by 14 kom, wat 'n sterk basis is. So daar's eienskappe van sure en basisse wat jy moet ken, byvoorbeeld 'n suur proe suur, 'n basis proe seeperig, 'n suur is bytend, 'n basis is glipperig, dit voel so seep, so meeste van die sepe wat ons gebruik is eintlik 'n basis. Okay, en hier is ons indikators wat ons moet ken. My Engels het so 'n bietjie hierso uitgekom, maar dis okay, ek sal dit met julle deurgaan. So litmuspapier is jy kry rooi litmus en blou litmus. Die konsep is dieselfde. Rooi litmus gebruik ons om te kyk, die rooi en die blou litmus word gebruik om te kyk watter een is 'n suur en watter een is basis. As jou papier rooi word, so as dit 'n rooi papier is en hy bly rooi, dan is dit 'n suur. As dit 'n blou papier is en dit word rooi, dan was dit ook 'n suur gewees. In 'n basis word hy blou of bly hy blou. Okay, dit maak geen verskil nie. Litmuspapier sal altyd vir ons wys, as hy blou is, beteken dit dat hy 'n basis is. En as hy neutraal is hy pers. So 'n litmuspapier gebruik ons nie vir enige suur of basisreaksie nie. Die rede daarvoor is, dit is moeilik om te sien presies hoe sterk die suur en basis is. So ons gebruik dit gewoonlik met 'n reaksie wat ons weet is 'n baie sterk suur of 'n sterk basis. En omdat dit 'n papier is, kan ons nie eintlik ons noem dit die eindpunt, wanneer titrasie klaar is, kan ons nie eintlik sien op die papier nie. Okay, dan het ons metieloranje, wat ek daar so my lekker orange geskryf het. So metieloranje word rooi as dit 'n suur is. As dit neutraal is dit oranje en in 'n basis is dit geel. Bromethyl blue is geel in 'n suur, groen in neutraal en blou in 'n basis. Phenolphthalein is kleurloos in 'n suur. Dit is ook kleurloos in neutraal en dit is pink in 'n basis. So ons kan obviously sien, as ons wil kyk of iets, hoe sterk die basis is, dan sal ons obviously phenolphthalein gebruik. Dan my universele indikator,
Dit is rooi of oranje in 'n suur. In 'n neutrale formule is dit groen en in 'n basis is dit blou of pers. Okay. Dan reaksies van metale en nie-metale met suurstof. So, onthou enige reaksie met suurstof is gewoonlik 'n verbrandingsreaksie. So, dis kom ons sê as dit hierso met suurstof reageer, beteken dit is heel moontlik aan die brand. So, natrium se vlamkleur is oranje, lithium se vlamkleur is rooi, kalium is pers, magnesium is helder wit en koper is groen. Dan het ons nie-metale, so die twee wat aan die regterkant van die periodieke-tabel voorkom, so swaal, hy brand blou en koolstof brand ook oranje. Okay, so onthou net die verskil. Koolstof is 'n nie-metaal en natrium is 'n metaal. Okay, so wees net versigtig met daai enetjie. Dan reaktiwiteit van metale. So, party metale is net meer reaktief as ander. So, soos wat jy by 'n periodieke-tabel afbeweeg, gaan die reaktiwiteit toeneem. En soos wat jy links beweeg op 'n periodieke-tabel, gaan my reaktiwiteit ook toeneem. So byvoorbeeld, as ons gaan kyk na, ons het natriumkloried en dit kom in aanraking met magnesium. Magnesium is aan die regterkant van die periodieke-tabel. So jy moet dan gaan kyk, is hy hoër of laer om te besluit of hy gaan reageer of nie. Ons sal nou na 'n paar voorbeelde kyk wat te doen het met die reaktiwiteit van metale. Dis net sodat jy weet, jy kyk spesifiek na jou periodieke-tabel. Dan het ons reaksies met sure. So, heel eerste moet jy jou 3 mees bekendste sure ken. HNO3, dit is salpetersuur. Hierdie is swaalsuur. En hierdie ene is soutsuur. Okay. So, wanneer ons 'n metaal in 'n suur sit, kry ons altyd sout en waterstofgas as 'n produk. So, onthou ek het nou vir julle gesê, sout is eintlik net 'n ioniese binding. So, kom ons vat magnesium en ons laat dit in aanraking kom met soutsuur. Die waterstofgas gaan hierso gaan vorm. Onthou, dis 'n diatomiese molekuule, so daar gaan altyd 2 van hom wees. Die sout wat gaan vorm gaan wees magnesiumkloried. En magnesium se lading is +2, chlorine is -1, so ons moet dit daar gaan skryf. Okay, en dan as ons dit wou balanseer, so ons 'n 2 voorin geskryf het. Okay, so dit is wat gebeur wanneer 'n metaal met 'n suur verbind. Jy kry altyd waterstofgas en dan 'n sout wat vorm van die metaal se kant af en dan die nie-metaal van die suur. Dan het ons 'n metaaloksied en 'n suur. So, kom ons vat kalsiumoksied plus swaalsuur. Weereens gaan ek 'n sout hê, maar ek is eers bekommerd oor die water. Kom ek kry dit eers uit die pad uit. So hierdie suurstof en daai waterstof gaan vir my water gaan vorm. Okay? Dan wat oorbly is my kalsium en my swaal. Dit beteken saam gaan dit vir my, nie my swaal nie, my sulfaat. Saam gaan dit vir my sout gee van kalsiumsulfaat. Okay. Dan met 'n metaalhidroksied. So kom ons sê lithiumhidroksied plus salpetersuur gee ook vir my sout in 'n water. So hierdie en hierdie gaan saam vir my water gaan gee. So ek gaan dit daar gaan skryf en dan gaan die lithium en die nitraat saam vir my sout gee. Okay. Dan het ons 'n metaalkarbonaat en 'n suur. So 'n metaalkarbonaat sal iets wees soos magnesiumkarbonaat. So karbonaat se lading is altyd -2. So hy is gebalanseerd plus kom ons sit soutsuur by hom. Dit gaan vir my sout, water en koolstofdioksied gee. So laat ek eers my koolstofdioksied gaan skryf plus my water. En dan die metaal wat oorbly is die magnesium en die nie-metaal wat oorbly is die chloor. So dit beteken die sout wat gaan vorm gaan wees magnesiumkloried. Hierdie is +2 -1, so ek kort 'n 2 daaronder. Okay.
So as ons gaan kyk na my reaktiwiteit van metale, ek wil net 'n goue produktetabel gryp, saam met julle dit kan doen. Kom ons sê ons het natrium wat verbind is met chloor en ons sit kalium in die reaksie. Kalium lê onder natrium op die produktetabel. Dit beteken die kalium gaan die natrium verplaas en ons gaan kaliumkloried plus natrium kry. OK, maar kom ons sê ons het natriumkloried en ons sit beryllium by. Beryllium is bo natrium. So die beryllium gaan nie die natrium verplaas nie. So my reaksie gaan bly net soos wat hy is, want natrium is meer reaktief as beryllium.